see trees of green and red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day and the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Colors of the rainbow, so pretty in the sky, and also are the faces of all the people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, watch them grow. They'll know much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. What a wonderful world. What a wonderful world. What in the world are we going to do? Look at what everybody's going through. What kind of world do you want it to be? Am I the future or the history?
ek is Zog van der Merwe, was ook jarenlang Riaan se ouditeur en vriend gewees. Mandy het gevra, ek het 'n klompie bedankings vir haar en vir Anarien doen. Sy wil vir die dokters wat daar Riaan omgesien het, spesifiek Nikki en Jaco Loubser, die geduld waarmee hulle met hulle baie besige skedules elke keer tyd gemaak het om vir Mandy terugvoer te gee en die toegewydheid waarmee hulle hom behandel het as pasiënt en vriend. Hy was in die beste mediese hande en ons kan net dankie sê daarvoor. Die personeel van die ICU waar Riaan vir 11 dae was, wat met sorg behandel het en versorg het, wil sy ook voor dankie sê. Al die mense wat hulle oorlaai het met boodskappe, oproepe, kos, blomme, besoeke en gebede. Ons is innig dankbaar vir die wonderlike familie en vriendekring wat ons so gedra het in hierdie moeilike tyd gedurende Riaan se siekte en veral daarna. Ons wil nie mense uitsonder nie, maar ons wil regtig vir Don baie dankie sê vir die feit dat sy so sonder om te huiwer die administratiewe deel oorgevat het en om te sorg dat niks op die grond val nie. Ook vir Theresa wat vir die blomme gesorg het. Dominee Dries Auret van Pearly Beach wat bereid was om op video Riaan se troostdiens te doen. Of te laat opneem vir ons om na te kyk. Ons is vir hom en almal wat ons gehelp het, ons steeds baie dankbaar. Dan het Mandy en Anarien gevra ek met 'n paar woorde sê. Nou, ek is 'n rekenmeester. So ons gorrel syfers. So toesprake maak is nou nie my grootste sterkpunt nie. So julle moet nou asseblief nie te veel verwag hê. As ek by die begin moet begin, was dit seker so 16, 17 jaar gelede, het ek vir Riaan deur 'n gemeenskaplike vriend ontmoet. Hulle tweeetjies is nou by mekaar, so hulle seker almal weet, ek praat van Schalberg, wat ook so 6, 7 jaar gelede vir ons verlaat het. Hierdie ontmoeting het by die veelgeroemde Stellenbosch klap plaasgevind, waar ek al baie saam met Riaan destyds gekuier het. Riaan het toe my as sy ouditeur aangestel, en baie vinnig het hierdie kliënt-ouditeur verwantskap eindig in 'n baie hegte vriendskap ontwikkel. In feite, ek dink Riaan het nie baie van my gehou as ouditeur nie, want hy het ons jaarlikse auditvergadering het hy vergelyk met 'n tandartsafspraak. Hy weet hy moet 1 keer 'n jaar gaan, maar hy het niks daarvan gehou nie. Riaan was, ek het hom die laaste paar jaar wat hy die CEO van SMC Brands was, het ek gesien dat hy was 'n merkwaardige besigheidsman gewees. Hy het SMC tot groot hoogtes bestuur en ek neem aan Herman Smit gaan sekerlik later vir julle 'n bietjie meer daaroor vertel. Riaan was seker een van die mees presiese mense wat ek nog ooit in my lewe teëgekom het. Daar as julle nou omkyk, ek weet nie hoeveel van julle was al by 'n braai gewees waar die gasheer die menu op 'n swart bord het. Nou dis tipies Riaan. Anarien verwys na hom as hy was militaristies presies gewees. Laat kom vir 'n vergadering was taboe. As ek laat hier gekom het ek altyd die hekkie skuld gegee. Ek kon nie met die hek inkom nie. Sy ouditnotas was die presiesheid homself. Dit was eintlik 'n kunswerk gewees. Daar's tot kruisverwysings, asof ons ouditeur nie weet wat ons doen nie. En nog iets was, hy het met smaak vir my sy vrieskas gaan wys. Ek het nog nooit 'n vrieskas gesien wat so netjies en georden is hier. Nou dit was Riaan. Riaan was ook 'n mens. Sy toegewydheid aan die mense naby hom was 'n gegewe. En ek praat nie net van Mandy en Anarien nie. Ek praat ook van die mense wat vir hom gewerk het. Ek nie man van hulle is vandag hier. En so ook al sy vriende en kennisse. Hy het vir ieder en elk het hy altyd tyd gehad en ek dink nie ek het Riaan ooit kwaad gesien nie.
of miskien weet Mandy en Anrien van beter, maar nie ek nie. Nou, Rian het 'n paar passies in sy lewe gehad, en hier sluit ek nou vir julle twee uit. Dit tel jy by die passies vandag hier. Die een was sekerlik die Stellenbosch Klub. Ek weet voor Rian in 2014 siek geraak het, en hy hier vanaf op 'n Vrydag gery om by die klub te gaan eet. En daar bietjie met sy vriende te kuier. Ek weet nie of Mandy altyd so gek daaroor was nie, maar dit was vir Rian hulle 'n baie lekker plek gewees. Ek weet Rian was baie lief vir jag. Ons het altyd gedreig, ons gaan nog een keer saam jag en ons het nooit daarby uitgekom nie. 'n Rooi wyntjie, vleisie op die vuur. Was maar net 'n paar van die goedjies wat ons kan opnoem. Sy grootste passie, dink ek, persoonlik was Lammerfontein, sy Karoo plase. Dit was vir Rian soos 'n antibiotika vir sy siel, om daar in die rustigheid van die Karoo te wees. Vreeslik gekla oor dit nie reën nie, maar om 'n boer te wees moet jy kan kla, anders is jy nie 'n ordentlike boer nie. As besigheidsman het hy baie goed geweet dat hierdie plaas is waar was 'n belegging. En hy wou ook nooit niks van my weet as ek begin praat oor die boerdery se staat en hy sê nee, ons is nie nodig om daarna te kyk nie. Dis nie nodig nie. Vir hom was die plaas per se, net om daar te gaan wees, was vir hom elke sentie moeite werd gewees. 'n ander groot passie en genot vir Rian en vir Mandy was natuurlik die Pearly Beach huise. Hy het altyd gekla, hy kom te Mandaar. Daar het hulle die rustigheid van die see gehad. Familie, vriende, kinders het altyd hulle deure deurgetrap. Almal was net altyd welkom daar gewees. As dit een ding wat ek nie lekker weet die Mandy, en dis daai boot. Elke jaar spreek ons af, vir jaar gaan ons kreeftrek en visvange, wat nooit gebeur het nie. Dan het ons die tyd gehad, dan was die seeterhof, het hy ooit 'n vis in 'n kreef in daai boot afgevang? Ek weet nie daarvan nie. Ek dink Rian maar skelmpies gaan vis koop en kreef koop in die dorp en dan gesê, kyk wat ek vandag gevang het. Mandy, Anrien, Rian se afsterwe sal gewis vir ons almal 'n helse leemte los. Nie een wat ons sommer sal vervang nie, wat dag te sê van vir julle. So my vriend, rus vrede. Ons gaan die TV nou aansit, maar net voor ek dit doen het Mandy het my gevra om die volgende ook vir julle voorlees. Dominee Dries Auret van Pearly Beach, dominee wat afgetree is en 86 jaar oud is. Rian en Mandy het hom in 2006, die eerste jaar toe hulle in strand by Pearly Beach ingetrek het, toe ontmoet. Toe hulle 2007 trou het, hulle hom gevra om die troue vir hulle te doen. Volgens dominee Dries was hy te oud en op sy senuwees was hy kan nie dit doen nie. Omdat Mandy geweet het dat Rian se wens sou wees dat dominee Dries die troostdiens doen, het sy hom dadelik gevra of hy kan sien om dit te doen. Om dit op 'n video by sy huis op te neem en hy dadelik ingestem. So, hou asseblief 'n gedagte dat hierdie opname van Dr. Dries vir hom die eerste was, en dat hy baie op sy senuwees was, maar dat dit 'n wonderlike voorreg en eer gesien het om Rian se troostdiens te doen. Die kerk in Pearly Beach was regtig 'n plek waar Rian en Mandy saam met hulle hele familie tuis gevoel het. Die eenvoudigheid daarvan, die gemoedelikheid en die verpersoonlikheid van rustigheid sonder pretensie. As dominee Dries het as afgetrede predikant gereeld Pearly Beach se kerk gepreek, en Rian hulle was saam met almal wat by hulle kuier, elke Kersfees en oujaar in dominee Dries se kerk. Toe het hulle ook baie goeie vriende geraak. Rian het ook, sy wens was ook, of wens is ook, was ook, wat sê mens is, was, gewees dat sy as by Pearly Beach in die see gestrooi moet word.
see trees of green and red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Graag wil ek by hierdie troostdiens van Rian, die viering van sy wonderlike lewe, die afskeid neem van hom, Amande en Annerien, my innige meegevoel betoon, ook aan die res van die familie en die groot vriendekring wat Rian gehad het. Ek lê die klem op groot. Sy lewenswandel, sy geloof aan God, sy omgee vir mense, glo ek dat dit vir u 'n groot troos is. Kom ons word stil voor die Here. Wees stil en weet ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Hemelse Vader, beskikker oor ons lewenslot. Here Jesus, Immanuel, God by ons, Heilige Gees, ons trooster. Ons kom dank u vir Rian Smit se lewe. Dankie dat u hom soveel jare gespaar, bewaar en vir hom voorsien het. En nou, Here, het u hom weggeneem en sy geliefdes is hartseer. Ons bid dat u hulle sal vertroos op hierdie dag en in tye soos sy verjaarsdag, sy sterfdag, Kersdag, daar wanneer die trane vlak lê. Here, wil u dan vir hulle besonder vertroos. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Rian Smit is 19 September 1952 gebore en die 2 Julie 2021 oorlede. Hy is op Robben Eiland gebore waar sy pa adjudant-offisier was. Dit was altyd om verstaanbare redes snaaks as hy sê dat hy op Robben Eiland was. Daarna het hulle as gesin Durban toe verhuis, voordat hulle teruggekom het Kaap toe. Rian se loopbaan het in die vloot begin net na skool, en hy het uitgetree as 'n baie suksesvolle entrepreneur. Maar Rian was nie een wat baie oor sy loopbaan wou uitwy nie. As iemand hom altyd gevra het wat hy doen, was sy antwoord: ek is 'n dranksmous. Dit terwyl hy die MD en mede-eienaar van 'n baie suksesvolle besigheid was. Baie belangriker was Rian se sagte hart, die passie waarmee hy omgee vir mense deel van sy bestaan gemaak het. Sy liefde vir sy gesin en sy vriende, sy liefde vir die natuur en eenvoudige dinge van die lewe, die plaaslewe, visvang, jag, hoe belangrik hy mense laat voel het, hoe gasvry hy altyd was met almal wat in ons huis gekom het. Hy het alle mense met dieselfde respek behandel, en daarom was hy ook baie geliefd en gerespekteerd by almal wat vir hom gewerk het en met wie hy sake gedoen het. Rian was 'n baie wyse man met 'n ongelooflike liefde vir boekekennis. Hy kon ure sit en lees en kon oor enige onderwerp 'n sinvolle gesprek voer. Ek wil net vir u vertel hoe ek vir Rian ontmoet het. Kersoggend 2006 stap ek
verby 'n plaat van motors om die kerk in te gaan en die erediens te gaan waarneem. En jy werklik hier staan 'n kombi met 'n Aranos registrasienommer. Ek was dadelik nuuskierig, want ek was jare lank toe ek predikant op Leonard was, Aranos se konsulent. En 3 van my kinders is ook op Aranos gebore. Dit was toe die kombi van Basie van Wyk, Mandy se swaar. En die hele familie het die môre 2 rye daar vol gesit. Onder andere Rian. Daar het ek hom ontmoet, die eerste keer binne in die kerk. Ek wil graag hê dat dominee net iets sê oor die feit dat die familie en vriende in Namibië en Suid-Afrika wat nie hier kan wees as gevolg van die regulasies moet weet dat ek en Annerien hulle harte ken en besef dat dit vir hulle onmoontlik is en dat Rian dit sou verstaan en respekteer. Ons gaan nou oor tot skriflesing en ek lees vanmôre uit Filippense 1 vanaf die 20ste vers. Maar voordat ons lees, kom ons vra net die Here se seën op sy woord. Here, mense woorde is leeg, maar u woord is kragtig. Dis 'n lamp voor die voet, dis 'n lig op die pad. U woord vertroos, u woord versterk. U woord is vir ons kosbaar. Dit is die rigsnoer van ons lewe. Ons pleit dat u vanmôre met ons sal praat, om Jesus wil. Amen. Dit is my vurige verlange en daarna sien ek uit, dat ek niks sal doen waarvoor ek my hoef te skaam nie. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees. Dit dan my tekswoord, ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees. Hoe beskryf Paulus die dood? Ek wil 4 dinge noem hoe hy die dood beskryf. En elkeen van die 4 begin met die letter V. Hy sê, die verblyf op die aarde is kort en kortstondig. 2 maal gebruik Paulus die woord heen gaan. Ek het verlange om heen te gaan, en aan Timoteus skryf hy, die tyd van my heen gaan is naby. Die Griekse woord vir heen gaan is analusia. En dit is gebruik wanneer 'n skip uit die hawe vaar. Dit is gebruik as die ankers gelig word. Hierdie heen gaan, hierdie optrek van die ankers, hierdie vertrek na 'n ander bestemming, is vir ons 'n teken van ons tydelike verblyf op hierdie aarde. Ek besoek by geleentheid 'n Duitser in Tsumeb. Voor sy huis is 'n groot skeepsanker vasgekonkruit in die grond, met 'n dik ysterketting. En op die bordjie van die huis, wat die huis se naam is, staan, hier sind wir,
hier bleiben wir. Met ander woorde, hier is ons en hier sal ons bly. Seker bedoelende wat ook al die politieke situasie is. Ons sal in hierdie land bly. Maar helaas, die Duitser is lank al oorlede. Ons is reisigers. Ons is pelgrims op die lewenspad. Iemand het gesê, en dis so mooi, I am a stranger here within a foreign land. My home is far away upon a golden strand. Dit moet ons altyd onthou en dit wil Paulus ons aan herinner. Hy skryf ook, ons aardse lewe gaan gou verby. Ons is tentbewoners. Ons is mense op pad. Die tweede gedagte wat Paulus noem en wat ook 'n troos is, die versekering dat hy aan die Here Jesus behoort. By verskeie geleenthede het hy vertel van sy ontmoeting met die Here Jesus op die Damaskuspad. En as hy hier aan die Filippense skrywe, dan begin hy met hierdie woorde: aan almal in Filippi wat deur Jesus Christus aan God behoort. En as hy aan die einde van die brief die gelowiges groet, dan sê hy groete aan almal wat aan God behoort deur Jesus Christus. Dit is daarom 'n wonderlike troos, as 'n mens die versekering het, ek behoort aan die Here Jesus. Dis daarom 'n wonderlike, kosbare skat, as jy kan weet, my geliefde, wat heen gegaan het aan die Here Jesus behoort. Seker daarom dat die Heidelbergse Katekismus sy eerste vraag, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Antwoord, my enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek aan my getroue Saligmaker, Jesus Christus, behoort. Die derde gedagte, dis 'n voorreg om vrugbaar te lewe. Juis omdat die lewe so kort is. Juis omdat 'n mens nie weet wanneer die heengaan daar is nie, moet jy vrugbaar lewe. En net voor Paulus sê, ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees, sê hy maar om te bly, beteken vir my vrugbare lewe. Paulus, jy laat my skuldig voel, ek wil ook langer lewe, maar ek wil langer lewe om vir my geliefdes beproewing te spaar. Ek wil langer lewe sodat ek die lewe kan geniet, dat ek kan rus na jare van arbeid. Maar jy kom sê vir ons, jy wil langer lewe, omdat jy vir die Here diensbaar moet wees. Daar's 'n gediggie wat lui, kan ek my Heer 'n diens bewys, laat niks my daarvan keer nie. Ek loop my korte lewensreis, net een keer en nooit weer nie. Rian het sy korte lewensreis geloop, met 'n vrugbare lewe, deur sy omgee, deur sy liefde vir sy gesin, deur sy liefde vir ander mense. My laaste gedagte, Paulus sê die dood beteken vir hom, hy verlang na sy eindbestemming. Wanneer die skip sy anker lig, dan is hy op pad na bestemming ergens heen. Paulus sit hier in die tronk van Rome, maar sy bestemming
is na 'n wonderlike plek. Hierdie wonderlike plek word in die Bybel beskryf met verskillende name. 'n Vaderhuis met baie wonings. 'n Godstad met strate van goud. 'n Rivier met bome wat 12 maal in die jaar vrugte dra. Die bruilof van die Here Jesus. Die paradys. Die hemel. Daar waar geen siekte of pyn of dood of moeite sal wees nie. Weet jy, Paulus gebruik nie een van hierdie 9 beelde nie. Hy gebruik, ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees. En aan die Tessalonisense skryf hy, en so sal ons altyd by die Here wees. Die hemel is hemel, omdat die Here Jesus daar is. En die Here Jesus wil hê dat ons na hom toe moet kom. Hy bid in sy hoë priesterlike gebed. Vader, ek wil hê dat waar ek is, hulle wat u my gegee het ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien. Johannes 17. En in Johannes 14 sê hy, en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Daar's 'n ou halleluja lied wat lui, vir ewig by die Heer. Dit bly ons hoop in stryd. Die woord meld ons van lewe weer, spreek van ons sterflikheid. Op hierdie aardse baan is ons van hom geskei, maar daagliks kom my tent te staan. 'n Dagskof naderby. Die einde van hierdie dagskof het vir Rian aangebreek op 2 Julie 2021. Toe is sy ankers gelig, op pad na die reis, na his home far upon a golden strand. Om deel te vorm van dit wat Johannes skrywe, die ontelbare skare gelowiges, wat dag en nag God se lof besing in sy tempel. Op Kersoggend 2006 het ek vir die eerste keer vir Rian ontmoet in die kerk. Ja, in die kerk. Voor die kerk het ons mekaar gegroet en ek het dadelik van hom gehou. En soos die jare aangegaan het ek net meer en meer van hom gehou. Ek onthou dat ons in Vergezichtstraat by hulle strandhuis eendag gaan eet het en daar onder die bome agter die huis vleis gebraai het. Ek glo dat Rian iemand was vir wie baie mense lief was. Ons glo dat omdat hy die Here Jesus lief gehad het, dit ook van hom waar is, dat hy heen gegaan het om vir ewig by die Here Jesus te wees. Dit kan die troos wees, dit moet die troos wees, dit sal die troos wees vir julle wat treur oor Rian se heengaan. Amen. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, as ons dink aan iemand wat vir 'n kort tydjie op hierdie aarde geleef het, dink aan 'n lewensmaat, dink aan 'n vader, dink aan 'n vriend, dan kom dank ons U vir Rian Smit se lewe, vir sy lewe van omgee, vir sy lewe om die belange van ander mense op die hart te dra en ander mense gelukkig te maak. Dankie vir daardie lewe.
Ontvang nou die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal met u almal wees, in besonder met hulle wat treur. Amen. Come on, we sing together. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand. Come on, you make it your prayer. And I will call upon your name, Jesus, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Come on, you sing. Where feet may fail. Come on. You've never failed. Come on. And you won't stop now, Jesus. So I will call. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of. Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger. Come on, I will call
Goeiemôre. Julle moes my nie gespeel het. Ek het Rian ontmoet, maand 2010. Ek het hier alweer gewerk. Kan ek so klim? Daar was 'n betrekking gewees. Daar was 'n betrekking gewees by die SMC. En Kobus broer, ek het so weggewerk, ek was ook daar. En Kobus sê eendag vir Jan, maar ek het vir iemand van die ou moet terug aan Suid-Afrika toe, maar ek het geen begeerte om terug aan Suid-Afrika. Ek het ook 'n vakansiedag gery met toe. En kenmerklik het Rian daar in die motor wat in see gesit, kakiebroek met die breinskoene en Jack Daniels kruisband, dat was soos gister. Ja, okay, dat was gedaan. Kom ek 'n windhoek aan en Rian se daar staan daar, soos ek sê, kenmerklik kakiebroek met die Jack Daniels kruisbande. Daar's 'n Croxley skryfblok op die tafel. 'n pakkie stedelrepotloode, een uitgegee en 'n sakrekenaar. En dan het hy so 'n ander boekie gehad, dit is sy telefoonboek. So hy het die telefoon op sy telefoon gehad en hy boekie gehad. En ek stel my voor Herman Smit, ek sê, "Herman, moet jy net meer Smit?" Hy sê, "Nee, ek is Rian." Toe sê ek, "Jammer om te sê, nee, ek is Rian so daar." En September 2004, die 13de op die SMC begin. En vir 10 jaar lang was Rian my mentor. En ek het eers baie later my lewe gesê, die rol waarvoor ek aangestel is nie die rol wat ek natuurlijk kreeg. En die sukses van 'n leier is nie in dit wat hy reg kry wanneer hy daar is. Maar die sukses van so 'n leier, die dag wanneer hy nie meer daar is, hoe gaan dit dan met die besigheid? Gaan dit beter gaan, gaan dit slegter gaan? Want Rian is 'n ou wat mense bemagtig het. Hy het mense, gemiddelde mense gevat, hulle die geleentheid gegee om hulle self te bewys en binne 'n spesifieke raamwerk waar baie vryheid is, nou die geleentheid gegee om jou ding te doen, om jy te bekwam om beter te wees as wat jy kan is. En so het hy weet baie mense gedoen. Rian het mense geken en hy het geweet wat steek mense. Maar hy was ook ver, as jy nie kant gebring het, het jy dit gekry. So Rian, hy was nie 'n militaris nie, maar die dissipline wat in die militêr gekom het, was duidelik sigbaar. En dit het groot grondslag gelê vir 'n ongelooflike besigheid wat Rian geskep het saam met Manny, en ek sal net daaroor praat. Maar Rian is ongelooflik gedissiplineerd, gestruktureerd. Hy was 'n kenner van mense, hy was 'n kenner van die markte waar ons gewerk het. En hy was 'n kenner van die bedryf. Hy was 'n absolute ambassadeur vir SMC gewees, maar hy was ook ambassadeur gewees vir die brandbedryf. Die van julle wat nie weet nie, hy was ingehuldig skielik kwyt in Skotland as gevolg van sy passie vir die brandbedryf. Rian was werklik waar 'n merkwaardige mens vir sy medemens, nie net vir sy prinsipale nie net vir sy kliënte, maar ook vir die mense wat vir die maatskappy gewerk het. Ons het baie tyd saam spandeer en in hierdie proses is daar baie goed wat ek gesien wat gebeur het. Die doen dit so mooi vasgestel daar in sy preek. In Filippense 20, Filippense 1 vers 20 staan geskryf. Hy sal niks doen waaroor hy skaam kry nie. Dis 'n sinsnede daar. En ek kan met absolute trots sê dat daar niks is wat Rian ooit gedoen het waaroor ek skaam gekry het. Het sy dit formeel en gestruktureerde besigheidswêreld was en op sosiale grondslag was, Rian het altyd 'n ongelooflike voorbeeld vir almal gestel daarby. En ek dink dis wat ek moet hou saamneem in hierdie lewe. Dit gaan baie rof daarby. Dit gaan nie goed nie. Mense raak afvallig van die Here, hulle raak afvallig van die kerk. En COVID gaan mense nie meer kerk nie. En dit raak al hoe moeiliker vir die kerk om te bestaan en dat dit finansiële regstelling te word. Maar Rian het die grondslag gelê vir dit waarvoor hy gestaan het, vir die normes en die waardes is, wat hy en Manny vir ons as mense wat besigheid groot is. Dit is ook sien op die video's daar verskeie geleenthede waar dit lyk na jag, visvang en 4x4 en plaasafgevoer. Dis nie goed waarvoor hier en baie lief was in sy lewe. En ek en Rian het baie saam gereis. En dit was maar deel van my grootmaakproses gewees by SMC.
En Rian het sonder uitsondering, as daar 'n telefoon was of 'n selfoonopvang was in daardie gebied, en ons het die aand teruggekom van die jagveld af of by die visvang of wat ook al die rustig was en my gaan net gou my dogter bel. Elke aand met Annelien, elke aand sonder uitsondering. En later van hem dan nie getroud is sonder uitsondering, elke aand, miskien voor die tyd by nie geweet dat die verhouding was. Sonder uitsondering van familie was ongelooflik belangrik. Selfs in tye toe ek sportmuseum met my huwelik optel, was daar ongelooflike ondersteuning van Rian se kant af gewees. Hy het myself sou terugtrek van Windhoek af, Stellenbosch toe, sodat ek later nader my kinders kan wees. Dis die tipe mens wat Rian was. Ek wil dalk net van 'n gestaaltjie vertel, 'n werkverband. Ek het self saam met Rian 'n bank en 'n aanklagkantoor, polisiestasie in Swartland. Ons het daar 'n verteenwoordiger gehad wat baie kreatief was en persoonlike eise ingesit het wat nie heeltemal wettig was nie. En ons het toe gegaan om hierdie aan te spreek, eintlik vir hom half te boet, maar hy het te woorde gekom daarvan, en geweet het van die moeilikheid wees. En hierdie ou is die beste manier van verdedig is eintlik om 'n man te val. So, en mense verstaan nie altyd die regulasie dan rondom permitte en al sulke goeders nie, maar anyway, hy het toe seker gemaak dat die dag toe ons instap, dat binnelandse sake of hierdie ouens ook daar so is, of die eerste ding wat hulle so vra is, wie is Rian Smit, waar is hy, wie is Herman Smit, waar is hulle? En ons is die polisiestasie toe. Rian word aangekla omdat hy 'n persoon aanstel, of dat hy die werkgewer is, en ek, omdat ek 'n werknemer is, nie permit het om ons gewoon aan so, ons 500 pula elke moet betaal, sodat ons daarvan uitkom, maar nodig is nie sê, die ouse saak het nie veel verder gevorderd, en hy het nie van ontslaag gemaak. Wel, ek het, behalwe dat ons baie sosiale en werkskliënte saam het ons ook al vir 'n tronk selfs. Dit sou, SMC is gestig in 1999. Rian en Manny het saam begin. Shirley is hier, so is een amper by stigterslede van die besigheid ook gewees. En het SMC gevat van 'n klein tot 'n baie suksesvolle besigheid. En was die besigheid so goed gestruktureerd gewees, dat hulle ook nie geleentheid gehad het om die besigheid te kon verkoop aan 'n multinational gereisde maatskappy op Botswana beurs. Dit sou nie moontlik gewees het vir Jan om al die goed op hy te doen. En ek is geen voorstander van familie en besigheid, maar Rian en Manny het absoluut die teendeel bewys. En daai cliché van agteraf 'n suksesvolle man staan terug, ek wil nie dit gebruik nie, maar dit doen eintlik afbreek aan jou man as mens. Maar die sukses wat Jan behaal het, is nie net Rian. En die grondslag wat hulle gelê het as 'n egpaar, as besigheidsvernote, as die bestuur van daai besigheid, het gemaak dat SMC 'n werklik ware volhoubare besigheid is. En ek op nalatenskap vat, maar nie in terme van besigheid, in die vorm van die SMC, sal vir baie jare daar wees, omdat jy die regte grondslag gelê het vir daardie besigheid. En daardie besigheid steeds groei, steeds suksesvol is. En dat het volhoubaar kan wees, nie net vir aandeelhouers, ons prinsipaal, ons kliënte nie, maar ook vir ons mense wat werk. En selfs in COVID, die laaste 18 maande en die drankbedryf is ons maar die sonderop, soos julle almal weet, en dat is heel toe. Kon ons nog steeds suksesvol die besigheid bestuur. Ons is omtrent die derde van verlede jaar toe, ons is die derde van die jaar dit is ver van doen. En het gaan nog steeds goed met ons besigheid. So ons maak nie, hoe sê, ongesond, sinvol is, wat is die woord, sonder gewinste nie, maar dis omdat die besigheid goed bestuur word, omdat daar goeie riglyne neergesit is, en omdat die stelsels wat hulle in plek gestel het na die plek, is dit goed nog steeds gebruik, as ek het omdat ons suksesvol is. Die pyn gaan nie weg aangaan nie, maar ek dink ons moet probeer onthou dit wat goed was en reg was vir Rian. Rian was 'n absolute vaderfiguur vir my ook gewees vir baie jare, en dat is baie goed dat ek nog met hom wou doen, nou dat man net gesê, ek wil net nog dit gedoen, ek wil net nog dit gedoen. Maar die werk dryf vir ou weg van hierdie goed is al belangrik is. Die familie is vir mens belangrik, moet belangrik wees. En ek dink mens moet nooit sê, môre, as jy dit nie nou doen, moet jy dit bos, dan moet dit ou verdink. Sterkte vir julle, alles van die beste. Julle kan nou iets kry om te eet, daar agter op die bord is gesê presies wat dit is. As jy allergies vir iets kyk daar, los dan eerder, want nie iemand op die ambulans kom haal of nie. Deel van dit wat Rian geniet het, hy was baie lief, soos
sê vir jag, visvang, vir die plaaslewe, dierplesier, maar hy het ook ander liefde gehad en dit is musiek. En ons gaan nou terwyl jy dit koshaal, liedjie speel van Karen Zoid en Fransjo van Kouk. Die liedjie se naam is Toe vind ek. Dankie. Ek lê my wapens neer Vanaand vir die eerste keer sien ek myself in jou oor Ek het die oorlog verloor Ek staan na die bloed op my hande Ek weet ek het verander Jy dink ek praat net weer Ek het jou lief, ek sweer Geen pretensie, geen beheer Geen pretensie, geen beheer Geen pretensie, geen beheer. Geen pretensie, geen beheer Buite die stemme wat skater Vriende wat groet sien jou later Elkeen vind sy pad Ek weet ek moet ook my skat Hy my sweet Hy my baby Jy is my toevlug Wil jou nooit laat huil nie Jy is my Jy is my wysie Ons het 'n hond Ons het 'n huisie Ek het genoeg gegee Ek het genoeg geskree Ek het lang al teruggeleer Maar nog steeds het ek probeer Vlug soos 'n verraaier Van dit wat my vashou Daar was monsters in die donker Toe vind ek jou Ek sweer Ek sweer Geen pretensie